Beheer wat jy kan beheer. En wat jy kan beheer is die kos wat jy eet sodat jy optimale hormonale funksie het. Jy kan vir 'n groot mate jou hormoonfunksie verbeter. Ja, daar is sekere fisiese aspekte. Ja, daar is sekere mense wat 'n probleem het met hormonale funksie. Maar jy kan dit baie beter maak as jy karnivoor doen en as jy dit reg doen op die regte manier. So ons is besig met die hormonale bootcamp se voorbereiding. Die tweede keer laat ons dit al aanbied. WhatsApp my dat jy ook hierdie ding kan reg bestuur. Jou hormonale funksie. Het jy geweet mans het ook estrogen en hulle estrogen is baie belangrik vir hulle om byvoorbeeld te keer dat hulle nie hartinflammasie kry nie. So as jy sukkel met testosteroon wat te laag is, het jy ook moontlik te min estrogen as man. Dames het natuurlik ook testosteroon, maar ons as mans kry ons estrogen van testosteroon af. So as jou testosteroon vlakke nie reg is nie, kan jy sukkel met inflammasie wat vir jou 'n weight loss stol kan gee en hartvatsiekte. So WhatsApp my Carnivore Keto World Coaching, die hormonale bootcamp, die tweede een wat ons nou aanbied, gaan wees op Woensdag. Dit is nou komende Woensdag. Môre is dit Mindset Recap 6. Dit is nou die 27ste, môre is die 28ste en September en dan nou Woensdag is die hormonale bootcamp se aanbieding, die herhaling daarvan. So ons doen video-opnames, as daai tyd jou nou nie pas nie. Maar doen 'n coaching sessie met my, Carnivore Keto World Coaching. My nommer is in die bio. WhatsApp my.